Nou ja, ons is opgewonde vanmôre om eers 'n klomp nuwe lidmate aan u voor te stel. En ek ken nou nie almal se name en goedie, so ek gaan dit lees en dan wil ek vra dat u dadelik sal opkom en vir my so die eerste name wat ek lees net so sal kom staan. Is dit reg so? So in hierdie ry hier af. Is dit reg so? Is daar ietsie, wil jy sommer? Ja, ja. Oom Kosie en Tannie Dina. Nee, jy is daarmee Tannie nie. Oef, nee, julle is te jonk daarvoor. Hulle gaan nie vandag nie, want Kosie is in George, nê. En hulle seun is ook nie vanmôre nie, so hulle gaan nie kom nie. So die ander kan net inval daar, nê. OK. Byron en Marlene, is dit Gaffley, nê? Gaffley. Sal julle en Lia. O, hierso, ekskuus, Amelda Brits, jy kan eers kom staan. Daar sê. OK. So eerste Amelda Brits, daar sê my suster. Jy kan daar op die punt vir ons staan. En dan Byron en Marlene en Gaffley en Lia. Waar's Byron? Kom maar. OK. Alright. Dan die volgende, Louhelen en Tilla Hon. Hulle vir ons. Daar sy man. Prys die Here. Hierdie kant. Daar is hy so. Daar is hy. Daar is hy. OK. Nee, ek is net bang as ek nou weer dit moet lees, dan gaan ek nie weet watter een dit is nie. So. OK. Dan Gerda Otto en Pieter. Daar is hy. Is hulle siek? OK. So Gerda Otto en Pieter is nie hier nie. OK. Dan Morbertey en Telma Pombo. Is hulle nie hier vanmôre? O, daar is hulle, ekskuus my broer, daar is hy. OK. Man, weet jy, dit is my so wonderlik, die broer het verlede Sondag in die kerk ingestap en die Here het hom aangeraak. Is dit nie mooi nie? Dit is so mooi. Prys die Here. OK. Dan Willem en Tamrin Rousseau. Man, weet jy, ag, julle kosbare mense van die Here. Dit is vir my, hierdie mense het so 'n pad wat hulle met die Here stap. Dit is vir my so mooi om dit te sien. Nicolette Slemmer, sy nie hier nie. Sy wat gesê het sy kan nie, nee. OK. En dan Niels en Carlien Snetler en Amay. Niels en Carlien Snetler. Daar sê ons het nog, jy kan vir ons daar daai kant staan. OK. En dan Doreen Simpson. Tannie Doreen. Daar sê, Tannie vir ons daar, sal Tannie vir ons daar kan staan. Tannie hoor aan. Ja. Maak haar voete soos die van 'n ribbok. Etienne Stramfer. Daar langs Tannie Doreen, Etienne Stramfer. En dan Richard en Anel Tron en Ryan en Alex. Ag man, weet jy. Weet julle hierdie mensies, oh, dit is net vir my. Ek kan nie vir mense verduidelik hoe dit vir my is wanneer mense na die Here toe kom en kinders wat so klein voor jou groot geword het, wat in hierdie kerk gesit het, in die ander gebou gesit het, en dan kom die Here en hy red hulle siele, want hulle het op een of ander stadium, al is dit 'n logos gehoor, en op 'n stadium kom die Here en hy maak dit rema vir hulle. Hierdie seun het in Saudi-Arabië, het hy na sy ma en pa toe gestap en gesê, die Here praat met my, lei my na die Here toe. Hulle was by ons in die gemeente jare en hulle is weg Saudi-Arabië toe, en in Saudi-Arabië red die Here hierdie jong man se siel. Is dit nie wonderlik nie? Ja, dis my groot. God se goed is groot. En Alex, jy het seker net ervaar, hier is iets in my huis besig om te gebeur. Ek wil net by Jesus uit. En die Here roer haar hart. En mamma, julle is so deel van hulle proses, dat die Here hulle harte so aangeraak het. Loof die naam van die Here. Hulle word ook gedoop vanmôre. Ons is opgewonde. OK, en dan Billy en Cathy Willemse. Billy en Cathy Willemse. Daar is hulle, daar is sy, my broer en my suster. En dan Apie en Ria Steyn. Jo, is dit nou nie mooi nie, hè? Is dit nie mooi nie, hè? Julle, oh, Here, U is so goed. Sal U jou hande klap gee? Ek wil vir u iets vra. Ervaar u wat ek en pastoor Edmund begin ervaar in hierdie kerk? Ervaar u daar's 'n roering van God? En u gaan sien mense gaan begin instroom, want die Here se teenwoordigheid gaan hierdie plek so vul. Mense wat hier is reeds gaan so verander word omdat hulle God se woord begin inneem. Dit gaan net 'n wonderlike plek wees. Oh! Halleluja. Halleluja. Okay. So as julle wil, kom ons doen net dat ons nou nie 'n hele ongeluk veroorsaak hierdie. As u wil, kan u so stap en gou net vinnig skud net hulle hande en ons sê gou vir hulle baie welkom in die huis van die Here en in die liggaam van die Here en dan kan ons aangaan. Is dit reg so? Ja, want ons het nog 'n doopdiens ook. Okay, kom gou. Right nou. Hier is die laaste een. Halleluja, halleluja, halleluja. Daar's niks so mooi soos mooi kinders van die Here nie, is dit waar? Ek het julle nog eens gegroet vanmôre nie. Ja, want ek het gedog julle was al, maar julle was mos weg daar. Ja, is reg, is reg. Ja. Maar hulle sê mos verlede keer. Ja. Maar hulle sê is reg, hulle sal. Yeah, but we'll do it the next time. We can't just do it today. Yeah, okay. Right. All right. Okay, my bro. Daar sê man. Kyk, gee net vir die AGS Fontein van Lewende Water 'n pink hier dan. Kom broers en susters, kom ons sing vir hulle so lank. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of the Lord, and I love you with the love of the Lord. Nog 'n keer. Yes, we love you with the love of the Lord. Yes, we love you with the love of the Lord. We can see in you the glory of the Lord, and we love you with the love of the Lord. Halleluja, gee hulle hande klap. Baie dankie broers en susters, u kan die sitplekke neem, baie dankie. 'n Broer sing vir my hierdie week, sing hy vir my daai lied. En jy het my hart so aangeraak, my broer, en daai boodskap daarna het my net so opgetel. Baie, baie dankie vir u ook, hoor. Die Here bless vir julle almal. Ag man, dis heerlik. Okay.